whoever you need to be with Vital. Ons liggame neem geweldig baie toksine in, vooral van die omgeving waarin ons leven, die kossoorte wat ons elke dag inneem. En so is het baie, baie belangrijk om te detox of om te reinig, soos in Afrikaans sê. En Andrea Duplessis is hier om ons te help daarmee. Eerstens, Andrea, wat is hierdie detox? Want mense hoor het oorals. Weet jy, baie mense dink hulle moet op een speciale eetplan gaan om te detox of te, hulle lichaam te reinig. Mm-hmm. Maar die geheim is dat die lichaam met sy eie reinigingsorgane, jou niere en jou lever, mm-hmm. en ook jou vel en bloedcirculatie, al die systeme werk saam. So, ons wil eindelijk kyk, hoe kan ons die lichaamse detoxfunksie of sy reinigingsfunksie ondersteun. Aha, want ek is vooral een van die mense, ek het die DNA toets gedoen waar die dokter vir my gesê het, my DNA structuur maak dit my stelsel nie so effectief functioneer nie. So my detox structuur is nie so baie goed nie. So ek moet geweldig baie vir die goed wat jy nou gaan sê, moet ek doen. Ja, so wat kan mens doen? Okay, die eerste ding is, mens moet probeer om weg te blijven van te veel geprocesseerde kosse met al die kleurstoffe en die cafeïne en geermiddels. En kyk, dit is onmoontlik om altyd natuurlik te eet, want waar mens kan mens vars product te eet, om minder van die toxine in te kry. En dan, hier staan die bigger water nou. Rarig, net water is so belangrik, elke dag. Vooral as mens 'n gejaagde levensstijl het. Ek weet nie hoe laat jy nou weer opstaan in die oggend nie, maar ek seker met daai gejaagde pas en na werk het jy ander aktiwiteite, vergeet mens soms om water te drink. Mm-hmm, maar ek gaan nou vir jou 'n glasie skinkte wat ons nou hier op die program is gedaan. Gewone water, glad nie, niks aangedoen nie. Ja, wel, hier is 'n bietjie siroom in en mintblaartjies. Mm-hmm. En dit gee ekstra geur, maar ook ekstra reinigingseienskappe. So, jy weet, dit is iets wat jou kan help. So, mens moet onthou om ten minste 6 glase water per dag te drink. Vooral die kosse wat ons eet bevat baie, is baie geconcentreerd. En dit verhoog ons behoefte aan vocht. So, as mens baie vars vrugte en groente eet, dan hoef mens eindelijk nie so baie water te drink nie. Ja. Nou, wat kan gebeur as mens nie jou lichaam reinig nie, as jy nie detox nie? Wel, weet jy, as jy een baie gejaagde levensstijl het, as jy min slaap, want onthou, in die nachte waar jy slaap, werk jy lever baie hard om jy lichaam te reinig. So, min slaap, ongezonde eetgewoontes en blootstelling en baie ander toxines, soos bijvoorbeeld die omgeving, besoedeling enzovoorts in die lucht, dan kan mens miskien baie moeg voel, jy voel onwel. Mense wat sensitieve lever of niere het, kan miskien voel dat hulle symptome daarvan het. En ek dink, na die einde van die jaar toe, buiten al die faktore wat ons nou klaar van gepraat het, is het pas die feestseisoen. Ja. En mens is nie altyd so in beheer van wat jy gaan eet nie, of gaan drink noodwendig nie. En ons miskien 'n paar feestvieringe op pad en so en so, dan wil mens spesifiek kyk, baie vars vrugte en groente, baie water, en as jy nou so bietjie te veel geëet het, en miskien bietjie oulik voel, dan is daar wel produkte. Ons het bijvoorbeeld die Vital Liver Rescue. Okay. Omdat die lever is die belangrikste orgaan wat die lichaam reinig. En daarin is kruie, soos artichok extract, en ook milk thistle, en vitamine, wat die lever ondersteun. Ja. So al die bestanddele daarin help die lichaam om sy reinigingsproses optimaal te doen. Ja. So dis, ja. Nou sê my, kan mens te veel van 'n spesifieke product in? Sê nou water, ek het al gehoor dat mens nie te veel water moet drink nie, want dit kan ander probleme veroorsaak. Absoluut, en dis altyd die ding van matigheid. Hulle sê selfs met sout, hulle sê mens ons met minder sout eet, maar ook nie te min nie. En net soos met water, dat ons met baie water drink, maar nie te veel nie. Ja. So as jy kyk na 6 glase water per dag, dis nie te onrealisties nie. Vooral as jy actief is en baie sweet. Maar ek sou sê, dat tensy jy geweldig baie actief is, dat mens nie meer as 8 na 10 glase water per dag hoef te drink, elke dag nie. As het plaas van 'n glas is het min of meer so groot. So glasie. En onthou, daar is 'n geheim. Koffie en koeldrank en so en tel nie is water nie, maar rooibos thee en ander kruie thee doen wel. Is dit? Oké, okay, daar het ons het. Wat van melk? Nee, ongelukkig nie. Dis meer soos kos. Dit is waterig. Nie genoeg nie. Maar baie, baie dankie. Ek seker daar is meer advies wat mens kan kry van jou Facebook-bladsy af. Dis reg. Andrea Duplessis, Vital Expert. Gaan vra al die vrae wat jy daar het. Maar hoor, hierdie praatjie van ons het my nog baie dors gemaak, so ek gaan nog 'n glas maak. Kyk vir jou skink. Dit sal lekker wees, dankie. En op jou gesondheid. Dankie. Stay with Expresso and SABC3.